Luister hierna, al julle volke. Gee aandag, julle almal wat die wêreld bewoon. Elke mens sonder uitsondering, ryk en arm. My mond gaan suiwer wysheid praat. Wat ek gaan sê, sal van insig getuig. Want ek hoor 'n woord wat my wysheid gee. En terwyl ek op die lier speel, wil ek 'n geheimenis verklaar. Waarom sou ek my in moeilike tye kwel as ek bedreig word deur die onreg van bedrieërs, van mense wat net op hulle besittings vertrou en met hulle groot rykdom spog? Een mens kan tog nie 'n ander loskoop van die dood en aan God 'n losprys vir hom betaal nie. Die prys vir 'n mens se lewe is te hoog. Wat hy kan betaal, sal nooit genoeg wees dat hy vir altyd sal lewe en die dood nooit sal smaak nie.